Sy lyk like my daar gaan ons. Ons gaan kyk hoeveel mense skakel in. Ek gaan so lank begin en dan gee ons die mense tyd om by te kom. Goeienaand, lyk my ek is vanaand so 'n bietjie agterste voor. Ek het die video gespeel voor ek welkom gesê het. Welkom aan al die baardbraad luisteraars en kykers. Ons hoop julle geniet vanaand se program saam. Ek is vanaand so op my eie. Dit was so 'n bietjie 'n dol week. Ek weet nie hoekom is dit altyd as dit 'n kort week is, wil almal altyd alles gister gehad het nie. So ek was 'n bietjie aan die drabbe, so ek kon ongelukkig nie 'n gas vasgemaak vir vanaand nie. So ons hoop maar ons kykers gesels saam met ons. En as ons kykers saam met ons gesels en lekker vra, dan kan ons die program lekker interaktief maak. En dan kan ons so lekker gesels met mekaar. Kom ons sê vanaand net weer dankie aan ons borge, kerkhof begrafnisdienste. En jy kan vir dominee Johan Gryling skakel van kerkhof begrafnisdienste by 083-302-2787 en hy sal jou help. Hy is hier in die Wesrand gesetel, maar hy werk eintlik maar enige plek vir ons mense. Bekostigbare begrafnisdienste, as jy van sy dienste gebruik wil maak, kontak hom gerus en dat ons ook sommer so ek sal jy weet dit 'n gewoonte maak om met ons eie mense besigheid te doen. Hoekom sal ons nou met iemand anders besigheid doen en ons hardverdiende geld vir iemand anders kan gee as ons dit in die volks in die volk kan hou en dat die volk dan weer vir hulle self kan sorg. So maak asseblief gebruik van ons eie mense. Ek sien hier sal daarom so 'n paar kykers wat bykom, so julle is welkom om saam te gesels en soos julle saam gesels en dan kan ons die program lekker aan die gang hou. Ek het nou op hierdie volgende kom ons begin eers daar voor ek daai stuk speel. Een van ons gereelde baardberaad kykers het vir my 'n prentjie gestuur van 'n brak. Hy het gesê, hy dink, dit is nou hoe baardbraad brak behoort te lyk. So, daar is hy. Ek moet sê, as ek die brak so sien, wat daar so statig op die tafel sit, dan is ek nou half jaloers op die brak. Die brak se baard is langer as myne. So, verskoon my. Ons, wie se brakke het nog sulke baarde? Ek het, so Skotse terrier Teefy wat se baard ook omtrent so lank is soos myne indien hy ookie langer is nie, maar ek dink hierdie brak wen na so 'n bietjie. Terwyl ons dan nou wag vir kykers om in te skakel en dan saam met ons te gesels, het ek hierdie volgende videoetjie raak geloop. Dit is ongelukkig nou in Brits, maar dit klink my die ou wat hier gesels is een van die bekende potgooiers. Ek dink hy seker, as ek het nie mis het nie, seker die suksesvolste potgooier in die wêreld, en dis ou Joe Rogan, die ou is ook 'n komediant. Maar ek dink hy vat nogal, ek dink hy het nogal 'n waarheid die beet, en ek dink dit is nie net in Amerika die geval nie. Ek dink as mens hier kyk, dan is dit ook op hierdie stadium 'n geval in Suid-Afrika. Kyk gerus of jy saamstem. Hard times create hard men. Hard men create soft times. Soft times create soft men. Soft men create hard times. We are now around soft men in hard times. People think that you should be weak and you should be docile. No, you should be a monster and then learn how to control it. It's better to be a warrior in a garden than a gardener in a war. This doesn't mean that you can't be kind if you're strong, but it does mean you can't be strong if you're weak. Ja, wat sal julle sê? Dink julle ook ons is op hierdie stadium in 'n tyd van
sagte manne en sagte mense as mens sien hoe gedienstig die mense buig voor die geelgriep. Ek wil nou sê tirannie wat op ons afgeforceer word, dan wonder ek, het ons nie maar sag geraak nie, en dan, behalwe vir dit, as mens kyk na hierdie tirannie wat op ons afgedwing word, dan is daar nog 'n klomp mense wat weet met jou wil beklei, as jy nie saambuig voor, jy weet, voor die koning nie. Ons moet blykbaar allemaal die knie buig voor Nebukadneser, en niemand moet hulle rug styf maak nie, want allemaal is toch te bang vir die leeukuil. Ek dink dit is waar ons op hierdie stadium staan. Partykeer is het beter om in die leeukuil te wees, en te weet jou saak is eerbaar, as om maar net te buig om die wêreld tevrede te stel. Verskoon my, ek het vanavond so ongemaklike para in die keel, ek sien dagbreker, kyk ook saam, baie dankie dagbreker, ek sien hy stem saam, hy sê, ja, hy dink, dit is hoe dit gaan op die oomblik, hier by ons, terwyl ons nou nog wacht vir 'n paar mense om moontlik saam te kyk, gewoonlik lag ons hier op die einde, maar kom ons lag sommer hier in die begin, voor ons verder gesels. Nou kyk, julle weet, ek het 'n fascinasie met brand, en dan wil ek ook sommer baie dankie sê, een van ons gereelde kykers het vir my ook 'n video aangestuur van die brande, en die manne wat die brande beklei, ek gaan dit nou nie op die program speel nie, maar baie dankie, ek moet sê, ek het die video redelik baie geniet, so baie dankie daarvoor, ek is bly die mense verkeer interaktief met ons, en dan wonder ek nou met my fascinasie met brand, weet, hoe lank dink julle vat het voor iemand agterkom, hy is nou aan die brand, ek het nou die dag toe ons brand geslaan het, het my broek aan die brand geraak, en ek het nogal 'n redelike reel dans gedoen met die brandbroek, maar dit het my nou nie baie lang gevat om achter te kom, dat my broek aan die brand is nie, maar kyk nou hierdie dame, hoe lang vat sy, laat ek nie story voor uitloop nie, ek sal so gesels terwyl hy aan die gang is, want die ding het nie klank by nie, maar ons sien nou, sy staan daar voor die kospotte, en terwyl sy nou daar loer, lyk my dit moet sekere gastoe wees, om nog 'n pot uit te haal, sien ons haar ou kroontjie begin so 'n bietjie vlam vat, maar jy weet sy, dit pla haar nou nie baie nie, sy tel nou maar eers die gestorte aardappels op, dan sy nou besig, en dan kom sy agter die kos, ek weet nou nie of sy nou agtergekom het, hoekom, jy weet, sy nou in die potte begin kyk, of sy nou dink, dalk begin iets brand nie, maar nou is sy nog besig om die potte te roer en te kyk, maar nou is die kroontjie nou al lekker aan die gang, maar toch is het einde niet, en nie weet ek, en daar kom sy nou achter, hoe lang het gevat, maar as ek so vandag hier kyk, dan is daar nou seker omtrent, weet, 40 sekondes gevat, voor sy achtergekom het, hier is nou een probleem, met haar haare, wat aan die brand is, ek wonder of sy by die haarkapper was daarna, ek dink die kapsel van haar, het redelik verander na die episode, ek wonder nou nogal of sy weer so ou ek weet nou nie, wat noem hulle die haare, ek weet, dit is nou nie heeltemal 'n afro nie, dit lyk vir my soos een van die neuse dames, ek weet nou nie, jy weet, een van die Asiatiese lande se dames wat so aan die brand raak, maar ek dink sy gaan na dese vooral met die kosmaak episode, gaan sy dalk, jy weet, een bietjie, een platter haarstyl, maar ek het dit nou nogal vreselik amusant gevind. Nou moet ek sê, soos ek sê, ek was nou redelik bezig, en ek kon nou nie die nuus heeltemal dophou, soos wat ek wou nie, maar die nuus wat ek nou vanmiddag deurgegaan het, moet ek sê, is ons maar redelik skaars weer in die nuus, jy weet, daar is nou nie redelik, op spraakwekkende goed wat gebeur nie, dit is maar meeste van dieselfde goed wat gebeur, oor en oor, soos dit nou maar hier in Afrika gaan. Maar kom ons gesels 'n bietjie, ons staan nou hier, op die vooraand van 'n lang naweek, sommer terwyl ons nou daaroor praat, het allemaal wat nou weggaan hierdie naweek, mag julle veilig reis,
Ek sien hulle verduidelik hier van môre middag af behoort die paaie redelik besig te raak, veral as jy nou op pad daar na die hoofstad van Indië toe is, dis nou Durban. Gaan die pad redelik besig raak daar, hulle voorspel redelike verkeer en ek dink soos maar ouder gewoonte is die pad hier op noorde toe as jy begin by die tolhekke. Ek dink daai eerste tolhek net so noord by Pretoria begin jy al in 'n geval gewoonlik vassit in die verkeer en dan in Nylstroom is dit nag. Dink is Kraanspoort wat daar lê en so op noorde toe is dit maar gewoonlik nag. So almal wat op die paaie is, dink maar vir die ander ou ook. Ons weet hier's 'n paar manne en dames op die paaie wat nie eens 'n kruiwaal lisensie behoort te hê nie, maar hulle is op die pad. So mag ons baardbraad kykers en luisteraars almal veilig wees op die paaie. Maar as ons so gesels verskoning. As ons so gesels oor Erfenisdag, ek weet baie praat nou van Braaidag. Ek dink dit was maar nou net 'n manier vir party ouens om nou geld te maak dat hulle dit nou braai genoem het. En ek dink hoekom 'n klomp van hulle ons sien in 'n geval in ouens wat die nuwe Suid-Afrika omarm praat graag van Braaidag. Ek dink dit is dalk omdat dit omtrent die enigste ding is wat gemeen, jy weet wat ons gemeen het met die lensie sokpot wat ons ingegooi word, want almal braai, ons noem dit nou maar braai en party cheese aan jama, maar weet ons so neek hulle aan. En dan dink hulle gaan dit nou vir ons verkoop as 'n gedeelde erfenis. Maar waaroor gaan ons erfenis nou eintlik? As mens kyk, die meeste van ons, veral die ouer garde, ek sien hier's nie verskriklik baie jong mense wat in 'n geval na waarbraad kyk nie. So die meeste van ons sal bekend wees met die stem. En hopelik sing julle die stem nog uit volle bors uit. Maar as mens veral kyk na die vierde strofe van die stem, wat dan ook 'n gebed is, wat sê dat die erwe van ons vadere vir ons kinders erwe bly. Hoeveel moeite doen ons nog vandag om ons erfenis, ek praat nou van ons boere erfenis, met ons kinders te deel? Dit is nogal iets wat ek 'n passie voor het en as mense agterkom en mense kom by baie plekke, verskoon my, die stemmetjie wil nie vanaand lekker saamwerk nie. En mens gesels met mense, dan kom jy agter dat hulle nie graag die geskiedenis met die kinders deel nie. En dis hoekom ons kinders so verward is. Ons kinders weet nie wie hulle is en waar hulle vandaan kom nie. En dis hoekom hulle verward is en dan baie van hierdie lensies op leens, wat aan hulle opgedis is, vir soetkoek opvreet. Maar dan kan ons nie ons kinders alleen die skuld gee nie. Daar lê immers 'n plig op ons, om ook ons erfenis oor te dra. En ek dink ek sê dit gewoonlik hier as mens kyk rondom Geloftedag, dat nie net ons kinders nie, baie van ons groot mense ken nie ons geskiedenis nie. So dit is maar 'n geneekspil om geskiedenis oor te dra aan ander mense as jy dit nie self ken nie en aan jou kinders dit oor te dra. So dan moet die oupas en die oumas moet ook asseblief help, maar dis ook nie 'n waarborg nie. Hier by Parakraal Monument, waar ek so 'n bietjie by betrokke is, het ek al agtergekom as ons kinders daai het, dan is daar 'n paar wat die geskiedenis ken en 'n paar nie. Ek het op 'n stadium 'n groep ou mense daar gehad van die ouete huis, van mense van 88 jaar oud wat in Kreeusdorp en omgewing groot geword het, wat ek dink omtrent die 3/4 van die groep, dit was hulle eerste keer op Parakraal gewees, wat nogal skokkend is. Ons het so gewoond geraak, kom ons noem dit nou maar in die ou Suid-Afrika, dat goed vir ons gedoen is. Ons skole is daar, so ons moes net ons kinders by die skool oplaai en aflaai en verder hoef ons niks te gedoen het nie. En so het ons aangekarring, jy weet die ons kultuurerfenis terreine was onderhou deur stadsrade, want die stadsrade was immers aan ons kant. Maar hierdie goed het intussen verander. Die stadsrade weet ons voel niks vir ons erfenis nie. So die plig lê op ons, weet op ons eie mense om te sien na ons eie erfenis. Ek was
Verlede Desember toe ek af is daar na Appington toe, daar na die warm wêreld, dan was sommer so goeienaand Andrew daar van Appington af en Karina en as julle daar kyk en al die mense daar nou dan die wonne en die klomp baie gasvrye mense daar in Appington, maar toe ek daar afry en ek ry deur die Wes-Transvaal. Toe by die een dorp, toe stop ek. Ek stop nou maar altyd as ek iets sien wat van kultuurhistoriese waarde is. En dan kom ek agter hoe verniel is ons erfenis, die graffiti op die goed. As mense ek was so 'n paar maande terug af maar Orania toe en toe ek teruggekom het, het ek daar by Magersfontein gestop. En as jy by Magersfontein nou nie by die Magersfontein erfenisterrein nie, maar daar's 'n paar van die erfenisterreine so op 'n ry daar's 'n ou bietjie rondry en kyk, dan kom jy agter hoe verwaarloos is die goed, die basiese goed soos gras wat nie gesny word nie. Dit ons dit is asof ons mense nie omgee vir ons eie erfenis nie. En dan kry jy baie mense wat vir my sê, ja, maar dit is die geskiedenis. Wat het die geskiedenis met ons uit te waai? Ek dink dit is tog belangrik dat ons weet waar ons vandaan kom om te weet waarheen ons op pad is. Anders raak ons net deel, soos ek nou voorheen gesê het, van 'n lensiesop. Ek sien dagbreker sê my dogter gaan kappie en al aantrek. Die familiebybel lê oop in die huis. Dit val wel uitmekaar al, maar dis nog daar. Ja, dagbrekers, dis nou vir my wonderlike nuus. Net om te wys dat ons mense nie omgee vir ons erfenis nie. Jy weet, is dit ook ons plig om vir ander volkere ons erfenis te wys, ander volkere wat ons Suid-Afrika mee deel. Hulle is ook onkundig oor ons erfenis, want aan hulle word daar ook 'n klomp snert opgedis. En mens kan kyk, jy weet, enige iemand herken 'n Zulu as hy in Zulu gewaad is, tradisionele drag en die Ndebele staan ook uit. En so kan mense 'n klomp van die swart volkere opnoem as mense hulle sien en mense sien hulle tradisionele drag, dan weet mense dadelik jy weet aan watter volk hulle behoort, maar niemand weet of wil weet aan watter volk ons behoort nie. My vrou het so by die werk, sy werk vir 'n een van die groter stadsrade. En hulle het toe nou verlede jaar so voor Erfenisdag toes daar gesê hulle moet met tradisionele drag aankom. En sy is maar een van die min bleek gesigte wat nog werk daar en toe sy nou opdaag by die werk, toe sy nou pragtig haar kappie op soos wat Dagbreker nou hier vir ons verduidelik het en sy het 'n pragtige voortrekker rok aan. Sy het een van die volksspelers se rokke geleen en sy is toe met die na die dag toe. En sy sê die reaksie wat sy gekry het van die mense wat saam met haar gewerk het was oorweldigend. En die meeste van die swart kollegas van haar het nou gesê nee, maar hulle het nie geweet ons se tradisionele drag nie. Wat is die tradisionele boeredrag? Hulle het gedink tradisionele boeredrag is jeans of dan nou in weet ons het geleer op skool nog 'n klinknaalbroek. Jy weet, maar hulle het gedink is jeans en 'n T-hemp, weet hulle gedink is tradisionele drag. So ons moet ook nie bang wees nie. Stof daai kappies af. Sien nou nie heeltemal kans sien vir 'n rok die dames nie, kry vir jou ten minste 'n kappie. En as jy dan gaan draai daar in Orania, ek het daar ja, ek sal maar vir Gert van Sail sê hy moet maar betaal vir sy vir nie advertensie. Maar daarby Orania Uitrusters verkoop hulle pragtige voortrekker kappies as jy in daai omgewing is. Julle dames gaan skaf vir jou gerus 'n kappie aan. Ons mans laat ons ook die onderbaadjies aandra of uithaal en dit hang nou af van watse tydperke ou nou aantrek. Kan jy kyk na 'n nekdoek ook? Dit is vir my altyd spesiaal die bittereinders. Dit is nou die bittereinder komando, die manne van die pere wat by baie van hierdie volksfeeste optree, trek hulle altyd aan
soos vir die tydperk, as hulle nou by 'n geloftefees is, dan het hulle nou die nekdoeke en die dinge aan wat die ouens daai tyd gedra het. As hulle by Majuba kom, is die nekdoeke maak nou maar meer plek vir die jy weet, wel die onderbaadjies het maar nog 'n deel gebly daarvan. Maar dan trek hulle nou meer aan soos die ouens met die draai van die vorige eeu aangetrek het. So, jy weet, dit is vir my ook goed en dit is vir my mooi. En terwyl ons nou so oor die erfenis praat, wil ek nou sommer hier met julle deel, ekskuus as ek nou hier afkyk, ek wil nou net my tye reg kry. Hier in die Wesrand by Parakraal Monument, die wat nie weet waar is Parakraal Monument nie, gaan vra maar vir oom Gogel, Gogel om net Gogel kaart te weet waar is hy. Hy sit op die hoeke van Parakraal Rylaan, wat nie te moeilik is nie. As jy nou van Pretoria afkom, dit is die pad wat reguit hier die berg opgaan, hy is die N14, maar as jy nie wegdraai Ventersdorp se kant toe nie, dan word dit die R28 en jy gaan in die bult op en net so oor die bult gaan die Parakraal kry, is baie baie maklik om te kry. Verskoning. Nou ons hou elke jaar by Parakraal hou ons 'n lekker kreerfees hier rondom oom Paul Kreer se verjaarsdag en dit is nou hierdie jaar val die datums. Die Vrydag is die 8ste Oktober, die 9 Oktober Saterdag en dan is oom Paul se verjaarsdag op 10 Oktober. Op die Sondag natuurlik. En ons het nou besluit om weer 'n lekker fees te hou. Maar ons het probeer om die program so te maak dat dit lekker is vir die mense wat dit bywoon. Ons gaan natuurlik 'n bietjie kultuur uitdeel en 'n bietjie geskiedenis vertel. Maar ons het besluit om dit dan ook 'n kamp naweek te maak. So die mense wat wil kamp is gerus, kan gerus sommer vir my wat sê die A-boodskap gooi. Ek sien ek is nou op hierdie skerm, ekskuus, ek het my skerm hier alleen wat my besonderhede nie daarop is nie, so ek verander net die skerm, so julle kan daar sien, daar's my telefoonnommer daar op die skerm, 082-940-8825. As jy meer inligting wil hê oor wat gebeur en hoe jy daar kan uitkom. Maar ons gaan begin die Vrydag aand om te kamp, en dan gaan ons net lekker rustig verkeer om die kamp vier, ons probeer gewoonlik so by ons kampeerplek so laar trek, dat almal so na mekaar toe kyk, dat ons lekker saam kan kuier, dat ouens nie wegkruip van mekaar nie, en vriende en nuwelinge en almal kuier lekker saam. So daar sal die braaivleis vieren, sal ons maak, bring maar net wat jy nodig het om te braai en dat jy daarom so vir jouself kan sorg. En dat ons gedink vir die ouens wat daar nou nie kan deurkom, of wil saam kamp nie, die ouens wat bang is vir kamp, of wat dalk nie kamptoerusting het nie, het ons gedink ons gaan 'n bietjie op 'n later stadium, of 'n bietjie later in die oggend begin, sodat mense wat van Pretoria of van omtrekke kom, dan ook by ons kan aansluit. So ons program begin dan om 11:00, soos dit hoort, met 'n opening, jy weet, 'n skriflesing en gebed en 'n kort boodskap. En dan het ons 'n vlaghuising en by Parakraal, vir die wat dit nou nog nie bygewoon het nie, daar word net twee vlae by Parakraal gehuis. Noord word die Transvaalse vierkleur gehuis en dan suid word die Vrystaatse vlag gehuis. En dan doen ons 'n vlagvoorstelling. En dit is my altyd spesiaal, hierdie vlagvoorstelling gaan ons deur die meeste van ons boererepublieke, ons het 'n vraggie gehad van hulle, deur al die vlae van die tydperk, om ook ons mense 'n bietjie te leer van die vlae, daar is baie vlae wat die mense nie ken nie, en nie bewus is van nie, as mens nou dink aan die nuwe republiek van vryheid, die Goshen, Stelleland, dit is nou net om so paar op te noem, maar ons het ook dan die rebellievlag daar, of dan die vyfkleur, dan natuurlik die bekende vierkleur, soos ek genoem het, die Vrystaatse vlag. Ons kyk ook 'n bietjie na die vlag van ons stamlande, so ons het die Duitse vlag daar, ons die Hollandse vlag daar, so kom geniet dit gerus saam met ons, en dan die feestboodskap,
gaan deur die uwe gelewer word, so julle is welkom om te kom luister na my, en die boodskap gaan 'n bietjie oor oom Paul. Dan kan ons ook so 'n bietjie oor oom Paul leer. En daarna gaan ons lekker om die kampterrein gaan ons lekker boeresport hou. So lekker informele boeresport waar ons net lekker kan lekker saam kuier en lekker saam kan geniet. So die boeresport sluit in, as ek so vinnig op die lysie afgaan, ketty skiet, perdehoewe gooi, bokdrol spoeg, skuif skiet, eier gooi, sakresies. So kom geniet die dag saam met ons, as jy nou lus het om jou kinders uit te vat, vir 'n bietjie kultuur, kom kuier vir ons. Dit sal natuurlik lekker wees as julle almal saam met ons kan kom kuier. Vir die hele naweek saam kan kamp, dat ons ook mekaar 'n bietjie beter kan leer ken. Maar as julle nie kan nie, kom dan net vir die dag deur. En dan wat nou spesiaal is, ons het 7:00 die aand. Dis nou al tradisie vir 'n klompie jare hier by ons in Parekraal, is dat ons elke 9 Oktober, dan kom ons 7:00 die aand, maak nie saak op watse dag dit val nie, dan kom ons by mekaar by oom Paul Kreer se standbeeld, wat reg oorkant die pad by Parekraal monument is, en dan sit ons vir oom Paul Kreer so ampserpie op, en ons het so kort seremonie daarby by die standbeeld, so dat as die son opkom op die 10de Oktober op oom Paul se verjaarsdag, dan het hy sy ampserp op, en dan gaan hy deur die dag met die ampserp, en dan verwyder ons die serp net so voor donker, dan op die 10de, so dat hy nou nie voete kry nie. Maar dit is nogal spesiaal om dit by te woon. Jy weet, om net 'n bietjie ook tussen jou eie mense te wees, en met jou eie mense te gesels. Dit frustreer 'n ou partykeer as jy in geselskap is, en daar is niemand wat jy regtig mee jou hart kan deel nie. Hier gaan jy tussen hartsmense wees. As jy lief is vir jou volk, en jy is lief vir jou taal, dan is Parekraal die plek vir jou. So kom hou gerus saam met ons fees. Ek kan net gou kyk hier na ons kommentare, wat sê Zommel. Ja, ek sien hy verduidelik hierso tussen wetenskap en godsdienst, dat ouerskool en kerk het hulle geval. Ja, ek gaan nou nie verskriklik uitbrei oor die wetenskap vanaand nie, dit gaan maar meer oor die erfenis. Ek wil dit net duidelik maak, dat, jy weet, ons erfenis het so verwater geraak, weet, baie ouens dink ons erfenis bestaan uit rugby kyk, brandewyn suip en braai vleis hou. Jy weet, ons erfenis lê baie, baie wyer as dit. As jy 'n goeie ding op erfenisdag wil doen, en dan wil ek sommer my hoed afhaal hier vir 'n man daar, ek dink hy is van in Pretoria omgewing, Quentin Meyer, hy doen geweldig baie werk, en hy doen baie moeite om dan ook by ou grafte te gaan skoonmaak. Grafte wat mense nie meer, jy weet, nie meer moeite doen nie. Ek sien hulle nou die graf van Mani Marits groot of skoon gemaak. So Quentin, Janie, baie dankie vir die reuse werk wat julle doen. Maar dat ons 'n bietjie tyd spandeer aan hierdie goed, dat ons dit nie oorlaat vir 'n handjievol mense nie. Daar's altyd net 'n handjievol mense wat hierdie goed moet onderhou. Kom raak gerus deel, kom gesels, kyk hoe kan jy 'n verskil maak, en kyk hoe kan jy dit met jou kinders deel. En as jy nie die geskiedenis so goed ken nie, moenie heeltemal sleg voel nie, kom woon ook die dag by en kom vra. As mens vra, dan leer jy. As jy nie vra nie, dan gaan jy nie leer nie. En dan kan jy dit ook so aan jou kinders oordra. Ek dink ons kinders is baie, baie honger, baie dors, hulle drink ons geskiedenis in, omdat dit nie regtig met hulle gedeel word nie. En dan so, terwyl ons praat oor geskiedenis, ek het gepraat met ek kan nou al seker sê, beroemde skrywer, ou Leon Cornelius daarvan, van Verwoerdburg, hy het nou al 'n paar boeke geskryf, en hy het maar 'n paar fiksieboeke geskryf, maar sy laaste boek was 'n geskiedenisboek gewees, wat spesifiek gemik was op kinders.
waar hy onder andere die storie van Wolraad Wultemade vertel het, en hy gaan so deur die geskiedenis, Dirkie Uys, Ragelkie die Beer, hy raak al die kinderhelde raak hy aan, en hy vertel dit op 'n lekker manier, 'n lekker leesbare manier, of nie net lekker leesbaar nie, 'n maklike verstaanbare manier om die geskiedenis ook so met die kinders te deel. Ek het met Leon gesels en hy het homself bereidwillig verklaar om hier op Hartberaad te kom saamgesels. So ons sal binnekort sal ons ook met Leon gesels en dan sal ons 'n bietjie aan sy geskiedenisboek raak en dan ook 'n bietjie oor die ander boeke wat hy geskryf het, sal ons 'n bietjie raak. Ek moet nou sê Leon, ek moet my kop in skaamte laat sak. Ek het al jou fiksieboeke op my rak en ek het nie jou geskiedenisboek op die rak nie, en gewoonlik bestaan my boekversameling meer uit geskiedenis as fiksie. So ek sal dit moet regstel. Ek sal 'n boek met jou moet kry, maar ek dink as ek vir Leone op Hartberaad 'n kans gee, dan kan ek seker sy arm draai om 'n getekende kopie van sy geskiedenisboek op my boekrak te kry. Maar ons sal 'n bietjie met hom gesels, maar laat ons tog hierdie wye geskiedenis, daar's in elke dorp is daar wye verskeidenheid geskiedenis oor ons eie volk wat ons met ons kinders kan deel. En dat ons nie hierdie erfenisdag gebruik aan ander snerk nie, dat ons dit dan nou gebruik om dan ook ons mense te herdenk. En soos ek sê, ek het nou geraak in die program van Parakraal vir Oktober maand, maar dit gaan meer as oor net Parakraal. Ek sien die manne van die Kreer Genootskap hou elke jaar ook in Pretoria natuurlik 'n diens by die Paul Kreer Kerk, soos wat hy bekend staan, daarna by die plein, en dan gaan die ouens gewoonlik ook Helder Akker toe en hulle gaan lê 'n krans by om Paul Kreer se graf. Ek sal 'n bietjie moeite doen om hulle program in die hande te kry en om ook met julle te deel. Ek sien hulle het nou verduidelik dit gaan ook hierdie jaar nie net op een dag gebeur nie. Hulle gaan dit so bietjie oor 2 dae hou. Maar ja, Kreerdag is 'n groot dag, maar ons weet in die verlede was Kreerdag wat nou nie meer 'n vakansiedag was nie. Dis hoekom ek so hamer op hierdie erfenisdag. Ons het nou nie meer, dit was eers Kreerdag en toe word dit nou later Heldedag waar al die helde vereer word, en toe val 10 Oktober nou weg as 'n vakansiedag en hulle ons sit nou opgeskeep met hierdie erfenisdag wat die ouens braaidag wil noem. Maar dat ons nou hierdie dag sal erns maak met ons geskiedenis en ons kinders 'n bietjie leer. Vat jou kind uit. Gaan vat jou kind uit na 'n monument toe, gaan vertel hom die geskiedenis. Dit hang af waar jy bly, maar daar's baie veldslae. As mens nou hier in Natal kom, is daar baie veldslae wat jy kan jou kinders na toe vat, daar in die Noord-Kaap ook. So hang af waar jy bly. In Pretoria het 'n baie ryke geskiedenis. Kreeusdorp. Vat jou kinders gereed 'n Parakraal monument toe. Gaan loop net 'n draai in die Burgershoop begraafplaas. Dan kom jy agter die ryke geskiedenis wat daar is, al die grafte wat daar is van die kindertjies en dan ook vrouens en mans wat in die konsentrasiekamp gesterf het, maar daar's ook grafte van die ouens wat gesterf het aan boerekant van die Jameson-inval. Ek dink ek het dit al op 'n keer genoem. Die een ou was uit die goedheid van sy hart het hy nou omgekom. Hy het 'n gekweste, dit was nou vir my skreeusnaaks toe ek lees hulle daai tyd gepraat van gekwes. Hy het 'n gekweste soldaat aan die Engelse kant het hy gaan water gee, en terwyl hy nou vir die ou sorg, toe word hy nou geskiet. Jy weet, praat ou van stank bedank. Maar daar's soveel plekke wat 'n ou kan gaan opsoek in jou omgewing. So maak erns met hierdie erfenisdag. Jy moet dit nie net laat dit verbygaan, laat ons soos die res van Afrika dink dis 'n lekker vakansiedag wat ons net kan suip en onsself te buite gaan nie. Dat ons dit 'n dag maak waar ons kinders kan leer oor ons geskiedenis. Daar's 'n ryk geskiedenis. As mens van 1652 en ons as jy kyk na ons voorsate kom ons geskiedenis langer as dit, maar as jy net van 1652 afvat tot vandag toe 'n verskoning, dan's
dan is dit dan vragies wyd dat jou kinders na baie van hierdie goed toe kan vat. Maar as ons nou daar kom ons raak dan aan so 'n paar ander punte. Ek sien die tyd stap ook met 'n drafstap aan. So ons ek wil net oor so 'n paar ander goed ook gesels. Kom ons kom eers net by Suid-Afrika se goed uit. Ek sien daai stortkop ou Jacob Zuma het nou op loutjie geloop. Hy is nou konstitusionele hof toe. Ek dink is die beter naam nie. Ekskuus die taalpuriste, help my, is dit nie die grondwet hof, is dit nie 'n beter benaming as hierdie anglisisme nie. Laat weet gerus. Het ek nou die kat in die ster weet, maar in elk geval hy het nou na die hof toe nou loop gat want hy wil nou sy vonnis wat hy in elk geval net so bietjie van uitgedien het, wil hy tersyde gestel gehad het en na die ouetjies het hom toe nou uit op loutjie geloop. Daarmee en nou sien ek hy verduidelik vandag dat of ekskuus nie vandag nie, ek dink dit was gister of so toe verduidelik hy nee wat hy's nou nie gelukkig dat hierdie ouens dan vir hom gesê het hy het 'n bloukie geloop nie, nou wil hy na die Afrika Hof toe neek. Ek wonder as hy daar 'n bloukie loop, gaan hy seker wil neek na die internasionale hof toe en dan gaan hy seker nou Den Haag toe. Maar wat nou vir my eintlik skreeu snaaks is hierdie laaste uitstappie van die hof van hom is met koste van die hand gewys. Dit beteken hy is verantwoordelik vir almal se regskoste. Die staat se regskoste is ook sy eie regskoste. En as julle nou reg kan onthou die gereelde baardpraat kykers of luisteraars, net so rukkie terug het ons nou juis gepraat oor Zuma wat op 'n bak aan staan het om geld te bedel om sy regskoste te betaal. Nou lyk my vir iemand wat daarom pragtig te arm is om in die hof te verskyn dat jy nou jy weet dan lyk my is dit nou lekker met die klomp kom ons noem dit nou maar pampoene, kan dan 'n paar ander name ook dink. Maar hierdie pampoene wat nou bygedra het tot sy regshulp fonds, is dit nou vir hom lekker om in die hof om half te speel met ander ouens se geld. Want dit is nou nie sy eie geld nie. Daar's 'n klomp ouens wat vir hom geld gee. Nou sê hy, nee wat, is lekker as ek geld kry. Dan gaan ek maar weer hof toe en ek gaan volgende hof toe en so neek ek aan tot ek al daai ouens se geld gebruik het. Jy weet, dis mos maar soos die staat ook maak met ons geld. Hulle dink mos enige skenking of enige belastinggeld is soos monopoliegeld. Jy kan dit verkoop soos jy wil, solank dit nie uit jou sak uitkom nie. Dan is dit maklik. Maar ek sien nou met Zuma se hofsaake is dit nog ten einde nie. Hy het nou moes in die hof verskyn het, nou natuurlik vir sy korrupsiesaak wat hy nou skielik te siek is, maar nou sien ek nou die ouens beklei oor die res van die beskawing wil ook weet wat gebeur met weet wat se siekte het Zuma nou kon sy en sy dokter sê nee wat hulle moet nou nog kyk hoe sy siekte ek sien die ouens praat hier van evolusie hier in die kommentaar hulle nou kyk nou eers wat gebeur nou met sy siekte en is nou nog te vroeg om te sê. Ek sien daar dagbreker help my reg hy sê die konstitusionele hof klink Engels. So ek kan hou by die grondwetlike hof. As hy baie dankie dagbreker dat jy my reg gehelp het daar. Maar ekskuus nou het ek myself in die rede geval. Ek nou net kyk waar was ek gewees? O ja, Zuma se siekte toestand wat nou blykbaar 'n staatsgeheim is. Sy dokters en sy regsverteenwoordigers sê nee wat, dit het nie met die res van ons enigiets uit te waai wat hom bekeer nie. Zuma het nou gesê die hy is te siek, die hof moet maar nou voortgaan sonder hom. Jy weet, ek dink as dit ek en jy was, dan het ons dalk nou weer in die hof gebeland en weer minagting van die hof, maar Zuma weet ons mos nou, hy het mos met sy ali vrygespring omdat hy nou kon sy siek is. En wat nou interessant is van hierdie saak, die staatse dokter sê nee, Zuma is gesond genoeg om sy hofsittings by te woon en sy eie dokter sê nee, hy is so siek so Shabir Sheikh, hy kan nie sy eie hofverrigtinge bywoon nie. So ek wonder nou waar gaan hierdie ding draai? Hierdie ding kyk, ons weet nou Zuma se sake het hy nou al so van hof tot hof gegooi tot voor hy president geraak het en hy president geraak het, was hierdie ding in elk geval so verder gespeel.
So hy bly net heeltyd hof toe gaan sodat hy nie kan tronk toe gaan nie. So ek dink hy was, jy weet, hy wil nou maar sy tyd opgebruik tot hy nou maar lang bome toe is, solank hy net nie Oranje oorpakkie moet dra nie. Ek dink dit is sy plan en ek sien jou Dewald wat ook gereelde kykers is, sê ja, arme oom Clive moes sit. Ja, Dewald, ek het daarom so 'n bietjie met oom Clive te doen gehad terwyl hy in die gevangenis was en oom Clive was regtig baie siek gewees. Weet hy hy het, was daar regtig al sterwend aan kanker voordat hulle hom vrygelaat het en ons weet nou die paroolraad het elke keer snaaks getel. Eers het hulle gesê nee, dit is nou nie van dat hy gevange geneem is nie, is nou eers van dat hy gevonnis is en so het hulle die ding gebly speel en bly speel tot voor oom Clive dan nou uiteindelik kon huis toe gaan en dan weet ons oom Clive Clive was die 5de Junie vrygelaat, ek kan nou nie onthou watter jaar was dit gewees nie. Maar ja, watter wonderlike man. Dis nou 'n bietjie van die punt af, maar ons praat mos maar oor die groot man in ons geskiedenis. Wat vir my so lekker was is mens vir oom Clive gaan besoek het daar in Kosi Mampara tronk. Dan het ek altyd daar uitgestap met 'n skuldgevoel. Ek sê nou altyd ek was twee keer by hom daar gewees. Maar as jy by hom in die tronk was, dan het hy in die omstandighede wat hy was, het dit gevoel as jy daar uitstap of hy jou moed ingepraat het en nie andersom nie. Jy weet, dit was vir my, dit is nou voorwaar, jy weet, 'n wonderlike man wat daardie gawe gehad het. Ek dink hy word baie keer misken en dan ja, by Parakraal as jy dit raai kom maak om Clive het destyds die klippe wat die Engelse in die rivier gooi het hy gesoek en daar so 'n paar van hulle onder Parakraal neergesit en dit is ook toedoen aan hom Clive Dabiloos en ek sien hoe Hugo sê Janus Wallus moet nog sit. Ja, Hugo, ons weet nou al, dit hang nou van die paroolraad af en hy het al meer as sy tyd uitgedien wat hy moet om in aanmerking te kom vir parool, maar ons weet mos in hierdie land van ons is daar verskillende reëls, verskillende mense en jy weet, ek dink nie hulle gaan vir Janus regtig laat gaan nie. Jy weet die verskoning wat hulle gebruik is soos ek weet nie of almal dit weet nie, maar Janus en oom Clive was ter dood veroordeel en toe nou met die draai van die regerings, toe is dit nou verander na lewenslange vonnis en toe later toe klim ons nou gesê nee, 25 jaar is nou lewenslang, maar dit is net 'n party ouens se geval. Janus sit al baie langer as 25 jaar in die tronk en ons weet elke keer kom hy op parool of nie op parool nie, kom hy voor die paroolraad en dan is daar hoeveel verskonings en die ouens, die verskoning wat hulle elke keer gebruik is dat hierdie ouens nie die volle waarheid vertel nie. Die ANC dink daar's van hulle eie kaders wat iets te doen gehad het met die groot kommunis Hani se moord en hulle sê jy moenie die waarheid is nog nie gepraat nie en dis hoekom hulle nou nog vasklou aan die ouens. Jy weet aan Janus. Maar, jy weet, dit is omdat die ouens nie die waarheid, vir die wat nou nie sien nie, is nou in aanhalingstekens gepraat volgens wat hulle die waarheid wil hê moet wees nie. So as jy nie die waarheid volgens hulle praat nie, dan moet jy maar bly sit, maar ja, ek sien nou Roelie sê, party mense doen nie eers 5 weke nie. Maar dit is 'n skrynende skande as mens sien hoe word daar teen ons eie mense gediskrimineer. Dan het ek nou vandag 'n interessante ding gesien op een van die wat sê die aap groepe. Stuur iemand nou ek weet nie of ek hierdie paadjie moet loop nie, maar nou ja, ons manne met die ware sê is ons nou nie bang nie. En 'n klompie mense gaan dalk vir my kwaad wees. Ek weet 'n klomp baardbraad kykers gaan dalk met my saamstem. Ons weet die munisipale, kom ons begin om nou uit die ander hoek uit, ons weet die munisipale verkiesings lê om die draai.
Al die manne is nou weer hard aan die vry vir stemme. Kyk wie kan die meeste stemme kry. En dan is daar 'n klomp ouens, jy weet, hierdie stem en die stem nie gaan amper soos die ent en die ent nie. Dis amper daai debat wat loop in die volk. So ek weet nou nie hoeveel ouens is nou ouens wat politieke partye ondersteun en stem nie, en ek weet daar's 'n paar van die manne wat nie noodwendig stem nie. Maar nou sien ek wat nou vir my nou interessant is. Nou ek noem dit nou somme 'n politieke prostituut. En ons sien hierdie politieke prostitusie het nou al meer as een keer sy kop uitgesteek. Nou die ouens wat so 'n bietjie politiek volg, hier wil ek nou nie oor baie politiek te volg nie, sal nou vir Lenet Max ken. Hy's 'n kleerling daar uit die Kaap uit. En Lenet Max was, ek dink hy was by die ANC gewees op 'n stadium. En toe loop voeter hy DA toe, want hy dink toe dit is vir hom beter daar, en toe neek hy terug ANC toe. En hy het nou, nou moet ek net mooi kyk voor ek nou lieg, hy het nou, ek dink Julie maand, so waar staan ons 2 maande verder, het hy, of het hy in Julie van die ANC bedank, en 2 maande verder, van 'n ANC kandidaat, is hy nou die Vryheidsfront Plus se burgemeesterskandidaat in Kaapstad. Nou moet ek eers so 'n bietjie stil bly. Ekskuus vir die stilte. Maar die stilte is sodat die storm nie kan uitbars nie. Maar dit gaan my verstand te bowe dat een ou so 'n manteldraaier kan wees. Dit is so 2-gat jakkals, ek dink hy is nou nie 2-gat jakkals nie, hy is sommer 3-gat jakkals, want jy weet, hy sorg dat hy nou baie gate het, en daar waar die gat vir hom die voordeligste is, daar loop kruip hy in. Jy weet maar, hoekom is iemand vertrou, wat 2 maande terug nog die ANC se lof besing het, en dan maak 'n politieke party, en ja, die, excuse, jylle moet nou maar kwaad wees, my beklei maar met my skouers is breed, maar dan maak 'n politieke party wat vertel dat hulle beywer vir ons volk se saak, en hulle dra ons volk se saak. Nou moet ek ook sê, ek moet dan sê, partykeer dra hulle ons volk se saak ook in die parlement, binne parlement, maar nou maak hierdie ouens so skerminkel hulle burgemeesterskandidaat. Hoe kry mens die kloutjie by die oor gebring? Ek sien hierso skryf, ek neem aan 'n skoot wat ons kyk, skryf hierso Boer Media, sê ons moet 'n bietjie hoor wat is julle siening van UIM, dit is nou Neil de Beer se party. Maar ja, voor ons by die UIM uitkom, baie dankie, dit is 'n goeie hoek. Maar hoe werk dit dat iemand wat vir die ANC vir hoe lank 'n meeloper was, dat jy hom nou 'n burgemeesterskandidaat maak? Moet die ou dan nie agter in die ry gaan staan nie? Is daar nie ouens wat vir hoe lank nou al hulle saak beklei het, jy weet, onder hulle politieke party se vaandel in die Kaap nie? Wil jy nou nie vir my sê, daar's ouens van die Vryheidsfront in die Kaap wat nou al hoeveel jaar betrokke is nie? Hoe moet daai arme ouens voel as hierdie ou wat 2 maande terug nog by die terroriste bende deel was, nou skielik 'n burgemeesterskandidaat is? Is dit net ek of is hierdie politiek van ons 'n bekotsingswaardige spul? Kan enige iemand vertroue hê in so 'n politieke party? En ek moet al of die party nie partye, want ek voel maar dieselfde oor die spul van hulle, jy weet, hierdie politieke ding wat ons ingedruk is, was iets wat op ons afgedwing is, in elk geval deur die Engelse, dit was nie ons manier nie, dis 'n ding wat ons geërf het hier na die Tweede Vryheidsoorlog van die Engelse. So, dit is vir my, ja, kom ons los dit daar, kom ons hoor wat sê julle, wat dink julle van die UIM? En dit is nou die UIM, ek kan nou nie eens onthou waarvoor die goede staan nie, ek weet, is something movement, maar hulle hoof
Peanut in die pakkie, daar is ou Neil de Beer. Nou vir die ouens wat nou nie weet wie's Neil de Beer nie, hy is ook nou een ou wat deur baie van ons volksgenote, as jy nou die sosiale media dophou, ek is nou maar net een mal ou met 'n baard, wat hier afgaan en baie mense kyk nou nie na my nie. Baie ouens luister eerder na Neil de Beer, maar as mens sien hoeveel ouens omarm hom, en as mense iets te sê het oor hom, wil die ouens jou ook met klippe doodgooi. Maar Neil de Beer was 'n spioen gewees. Hy het aan beide kante geveg, maar hy was aan die ANC se kant tydens die Bosoorlog. Ons ouens wat brein gedra het, ons manne wat gebloei het op die grens. Hy het aan die ander kant geveg. Hy was 'n spioen gewees vir die ANC. En nou ewe skielik wil julle ou wat 'n spioen was van ons volk, wil julle nou skielik verhef tot volksleier. Hoe werk julle mense se koppe? Jy weet, ek kan nog in 'n mate verstaan dat ouens vir Jan Smuts en Louis Botha aangehang het, alhoewel ek dit ook moeilik verstaan, maar dit was daarom ouens wat boere-generaals was en die boerekant geveg het. Dit is nou net so goed soos jy gaan verklaar Cecil John Rhodes tot die redder van die Afrikaner volk, om vir Neil de Beer aan te hang. Skies, julle maak my nou hopeloos te kwaad hier so alleen op 'n woensdag aand, maar dit is sulke goed gaan my verstand te bowe. Kom ons kyk gou-gou wat sê die ouens. Ja, ek sien Andre Erasmus sê die politieke partye almal soek eerder stemme as integriteit. Andre, dit lyk vir my amper so. Henny sê ook Neil de Beer was 'n ANC spioen vir jare gewees. 'N bietjie boontoe sê Malcolm Staak sê ja, ek dink hy verwys na Lennard Max, as hy sê hy seker BE quota. Dewel sê Neil het homself aangestel as Afrikaner, as die Afrikaner se president. Dewel, ja, dit is nogal maklik as 'n ou jouself as president aanstel, maar jy weet, dit gaan aan oor hoeveel mense jou volg. As mens sien hoeveel volgers het hy, dan is dit wat my verstand te bowe gaan. Jy weet, nie net, jy weet, as hy ou op 'n meershoop staan en skree, of 'n mishoop, sekere beter beskrywing, dan is dit dalk maklik om jy weet, te staan en skree, maar as jy nou 'n groot gevolg nog kry, wat jou blindelings volg, jy weet, ek wonder die tannies, en die mans wat hom ondersteun, en wat nou vertel, hy is die sogenaamde redder, het jy al 'n bietjie gaan staan daarby, by die voortrekker monument, daar by die muur van herinneringe. Gaan doen jouself 'n guns, neek voortrekker monument toe, terwyl dit nou erfenisdag is. Dan gaan staan nie daar by die muur van herinneringe. Dan lees jy al die soldate se name wat dood is tydens die Bosoorlog. Dan sien jy hoeveel boerebloed het daar gevloei vir ons volk se vryheid. Waaraan Neil de Beer se hande so vol bloed is as 'n ANC spioen. En dan vertel jy my weer, hy is die redder van jou volk, en hy is die leier wat ons allemaal moet volg, oor, ek weet nie eens wat is jou rede nie, want ek stel nie belang nie, want het is die grootste klomp onsin en bog wat jy jouself kan kwyt, of wat jy jouself kan wys maak, om so ou skielik te vertel, dat hy gaan jou red. As hy al klaar aan dadig was, aan soveel volksbloed, wat dink jy is die kanse dat hy jou gaan red? Hy gaan gat omkeer weer draai, sodra sy eie gat geboter is, en hy sit met 'n lekker joppie wat hom baie geld in die sak bring, soos 'n parlement se joppie, en dit is al wat hy wil hê, dat hy kan nog 'n staatspensioen ook kry, dat hy uit die krip uit kan vreet tot die dag wat die wurms hom vreet. En my en jou belastinggeld, asof dit nie genoeg is dat my en jou belastinggeld vir hom betaal nie, is daar nog ouens wat vir hom ondersteun. Ek sien Jaco Goosen sê, vir 20 jaar bly Neil stil oor plaasmoorde, nou eers plaat het hom, wonder maar net. Ja, Jaco, hy was ook aan dadig aan klomp plaasmoorde in die begin. Landmyne wat geplant is op plaaspaaie as hy ANC spioen was. So, hoe kan dit hom nou pla?
is vir my, dit gaan my verstand te bowe, maar ek is nou besig om die hopeloos te kwyt te raak. Jy weet, my dokter het waarskynlik my juis oor hoë bloeddruk, maar spesifiek in Afrika bly kan my seker nie ander as om aan hoë bloeddruk te ly nie. Ek weet nie, dit is vir my 'n dis vir my 'n moeilike ding om te dink iemand sukkel met lae bloeddruk in Afrika. Want ek kry dit beslis nie reg nie. Maar so ja, kom ons lag nou so 'n bietjie. Ja, die wat ek sien jy sê Isak en Niels Pelle, ek het ook so 'n videoetjie gesien of so 'n fotoetjie gesien daarvan, maar ek raak nou sommer so hoofdag van hoë bloeddruk hier so ek moet myself nou 'n bietjie kalmeer. Maar 'n ou vriend Johan vertel van 'n boervriend van hom wat hy sê as die ou opstaan is hy regtig misselik. Hy kan nie verstaan wat gaan aan nie. Hy voel regtig nie lekker nie. Hy's nie lus vir die dag nie. Hy sukkel om aan die gang te kom. En die ou boer blykbaar met tamaties. Hy sê maar as die ou net so halfuur daar in die tamatietonnels is saam met sy werkers, dan voel hierdie ou reg, dan voel hy weer 100%. En vanaand as hy nou by die huis kom en hy raak so 'n bietjie rustig en hy sit nou daar agteroor met 'n lekker koffietjie, dan begin die ou nou sleg voel. En toe hy nou uiteindelik by die dokter uitkom, toe lei hy nou aan lae bloeddruk, maar as hy nou net so 'n bietjie in die tyd in die tonnel saam met Afrika is, dan jaag hulle sy bloeddruk so op dat daar niks meer met sy bloeddruk, dat sy bloeddruk nou weer mooi loop tot hy nou weer vanaand rustig raak. En nou ja, ek het nou nie daai probleem met lae bloeddruk nie. Ek sien nou George, hy dink nie UIM met 'n groot ondersteuningsbasis nie. En JP van die kerk sê ons moet raad gee vir wie moet ons stem. JP, man, daar's nou vir my 'n tamaletjie. As mens sien wat in hierdie politiek aangaan, dan is daar nou nie een party wat my verbeelding aangryp nie. Jy weet, ek kan nie met 'n oop gemoed ek self, jy moet maar jou eie besluit maak. Ek gaan nie vir jou sê vir wie jy moet stem nie. Maar ek kan nie met 'n oop gemoed op hierdie stadium vir enige politieke party stem nie. Maar miskien moet ek 'n bietjie een van die politieke partye se ouens 'n bietjie op kry hier en 'n bietjie met hom gesels en maar ek weet nie of hy noodwendig my ongemaklike vrae gaan vra nie. Jy weet of gaan wil beantwoord nie. Dit is nie my idee om mense op met klippe te gooi nie. Daar's baie ons wat regtig in die politiek hard probeer, maar daar's binne parlementêre paadjies en daar's buite parlementêre paadjies. Ek staar myself 'n bietjie blind in die binne parlementêre paadjie. Maar dit is tog seker goed dat daar ook stemme gehoor word van ons binne, maar ja, ek sukkel om my te vereenselwig met enige politieke party, maar dit is nou maar my persoonlike siening. En asseblief moet jy kom met snerp te stem wat nie uitgebring word nie, is 'n stem vir die ANC, dis bog gaan maak wiskunde. Ja, ons werk wel op 'n proporsionele kiesstelsel en ek verstaan dan het dan kry jy nou dalk meer ouens wat in die parlement kan wees van 'n sekere politieke party. Maar ek dink die feit van die saak is, ek gaan nou nie verskriklik, ek sien ons tyd, my tyd raak nou amper op. Ek is nou al amper 'n uur besig, maar ek kan nie sien in 'n geval dat as ek die wiskunde so in Afrika kyk met getalle dat alhoewel dit 'n proporsionele stelsel is 'n nie stem beslis nie 'n stem vir die ANC nie. So dis 'n bogredenasie. Ons sal eendag 'n bietjie by daai wiskunde uitkom. Jy weet hy net 'n bietjie dit regstel, maar ja, stem vir wie jou gewete dan goed dink om te stem of moet nou nie stem as jy nie wil stem nie, maar kom ja, nou dat julle my bloeddruk so opgejaag het en koot, ek dink dit was jy
Moet asseblief nie my myself in die of my so in die rooi kom ref as jy sien ek raak opgewonde nie. Jy weet dit is dalk nie altyd nodig nie, maar ja, nee, kom ons sê dit ou moet ook nou nie 'n moordkuil van jou hart maak nie. Ou moet dit ook van jou bors af kry. Maar kom ons sluit af met 'n lag. Ekskuus, ek probeer nog die kommentare hierso vang. Ek sien Blitz verdin die bloed sê Melkem, dit is ek neem aan jy praat van wit Blitz Melkem. As sy en ek sien hulle adverteer Kobus Hofman het ook 'n baard, so ons kan dalk met hom gesels oor baard praat dit. Ek dink dis 'n uitstekende idee, maar ja, ek wil die ou nou nie in 'n moeilike posisie sit nie, maar ek dink ons moet hom ook 'n bietjie nader trek en kan so 'n bietjie met hom gesels veral hier voor die verkiesing en dan kan hy kyk of hy my kan oortuig en ek kan 'n bietjie die ongemaklikhede van my hart af kry. Maar soos ek sê, my bedoeling is nie om enige politieke party sleg te sê nie. Ek sê nou maar net wat op my hart is oor sekere dinge wat in die politiek gebeur wat ek nie mee saamstem nie. Maar nou ja, wie van julle het al 'n vark gevang? En hierdie episode laat my nou dink, hoekom ek nou so lekker gelag het, ek het nou dalk meer gelag oor hierdie episode. Maar toe ek 'n vliegtuig, ek weet nie of ek dink ek het al so geraak aan toe ek 'n vliegtuig daar in die middel van die Kongo uitgehaal het, gaan haal het saam met 'n klomp vriende van my, toe moes jy elke dag so koop wat jy kan eet, want daar was nie koel geriewe nie, en natuurlik daar, dit is net so amper op die ewenaar, jy weet so, dit is vrek warm, niks hou nie, so wat jy vandag kan eet, hou net vir vandag, so ons het, weet dat jy moet op die selle dag, ons het so by die ouens gekoop, die locals, soos wat hulle praat, jy nou 'n ding gekoop, en om, wat jy om geslag het, het jy om vandag geslag en gaar gemaak en sommige eet ook, so houd nou 'n speenvarkie geslag en ons het ook op 'n stadium wat 'n vark sog nou nie baie gelukkig was met ons nie, wat hy ook nogal redelik moes flinkvoetig wees met die speenvarkie om die arm. So kyk 'n bietjie na hierdie petalie en dan kyk julle of julle hom so geniet en nou dis wat gebeur as mense vark vang en die ma hou nie van jou nie. Nou moet ek sê dis snaaks, maar as ou sien hoe 'n groot vark se tande lyk. Jy weet ons is nie so snaaks as daai vark jou raak byt nie. Dit laat 'n hond byt soos 'n vulletjie lyk. So ja, die ek dink daai ou het nou met sy nerve net daarvan afgekom. Ek sien nou JP praat ook hier nog 'n bietjie politiek. Ek dink ons sal 'n ander program so 'n bietjie meer politiek praat, wat weet gerus. As ek sê, julle kan vir my wat sê die A boodskap stuur na my nommer toe en dan kan julle ook sommer gesels oor waar ons moet gesels as julle dink ons moet 'n bietjie meer politiek gesels. Ek sê die vraag is nie om ja, ek wil nie onmin saai tussen politieke partye nie, ouens wat nou staan, maar as julle wil hê ons moet 'n bietjie politiek praat, kan ons kyk dat of ons van die ouens kan nader trek wat hulle politieke sienings hier kan kom deel. Maar ja, ek moet julle waarsku, dit mag dalk in 'n of dit gaan beslis interessante seker debat wees, want ek is seker ons gaan nie oor alles saamstem nie. Ja, laat weet sommer ja, terwyl ek nou op die einde is, laat weet gerus dan as julle wil hê ons moet politiek praat, eerstens, soos ek sê, stuur vir my 'n WhatsApp boodskap of antwoord op die YouTube kanaal of dan ook op Bakkiesblad se kanale. Gaan hou die duimpie op daarvan en op YouTube ook gooi die duimpies daar, dan versprei die ding vinniger. So gooi 'n duimpie op as jy nog nie van baardbraad hou op Facebook nie, gaan besoek ons blad en vra daardie vraag. As jy wil hê ons moet met politieke partye praat, sê sommer daar vir ons en sê met watter politieke partye jy graag sal wil hoor hier voor die wanneer is die verkiesing? Ek weet nie eens wanneer is die verkiesing nie. Ek
hou nou nie, ek hou nou nie so regtig daar nie. En dan moet ons dalk met iemand praat wat aan die ander kant van die draad staan, wat nie noodwendig hou van die stem nie. Ek dink dit kan dalk interessant te gesprek raak, maar ek dink dit gaan dan ons program gaan dalk dan 'n bietjie langer as 'n uur duur. Ek sien Malcolm sê ons moet hulle kry. So ek dink ja, ons kan dalk 'n bietjie kyk of ons van hierdie ouens kan kry. Watter kan ons met praat? Malcolm, ek sien jy sê alle partye. Ek dink nou nie ek gaan met die ANC heel nie. Hulle kan maar op 'n ander party gaan praat. Ek het nou altyd gedink ons, jy weet, my boereprogram is eintlik heeltemal te ordentlik vir politieke partye, maar as die volk wil hê ons moet met hulle praat, dan kan ons dalk met die manne praat. Ja, Dewald, ek weet nie of hulle staan nie, laat weet 'n bietjie of hulle in hierdie is mos nou net 'n munisipale verkiesings. Ek weet nie of die ou wat jy nou na verwys op sy party in die munisipale verkiesings staan nie. Staan hulle mos net provinsiaal en nasionaal, so maar ons sal kyk met wie kan ons gesels en dan kan ek julle darm een waarborg gee as ek met die politieke partye praat. Dan gaan ek weer baie opgewerk raak en my bloeddruk gaan weer baie hoër wees as wat my dokter wil hê hy moet wees. Maar daarmee is ek nou al hier op my eie gerammel, omtrent so lank soos verlede week se program, al weer oor 'n uur. Maar dit was lekker, lekker om met julle te gesels. Baie dankie vir die mense wat saam gesels het hier aan die kant. Dis altyd lekker om met die volk te gesels. En dan van my kant af, soos ouer gewoonte weer, alles van die beeste en groente op die plaas.